Hoeveel keer het Vader se hand al oor jou gewaak? Hoeveel keer was jy al in moeilike situasies, maar tog op een of ander manier kom jy daar uit? Hoeveel keer het jy al getwyfel in jou geloof? Hoekom dit gebeur met my? En dan val jy so 'n bietjie van die pad af. Jy gaan nie kerk toe nie. Jy bid nie. Jy lewe maar net. En dan op dae soos vandag, dan het jy gebid vir iets en dan actually gebeur dit. Nou dink jy terug, nou wonder jy, hoe het ek deur hierdie en hierdie omstandighede gekom? Dan besef jy die Here het jou gedra daardeur. En dan kry jou geloof dalk weer 'n dip, soos vanoggend, en hier kom 'n random man na my toe en hy sê vir my, die Here het jou lief, uit die bloute uit. Hy wil net graag hierdie met my deel. Vertel my 'n stukkie van die Ou Testament en die gebooie en al daai goedjies. En hy sê vir my, die Here het jou lief. Hy het niks gesoek nie, hy het net die boodskap oorgedra. Hoe amazing is dit? Hy ken my nie, maar die Here stuur boodskappe deur sulke mense vir ons. Die vraag is, luister ons? Ek weet vir 'n feit, die Here het hierdie aanlyn besigheid oor my pad gestuur. Hierdie journey, die hoeveelheid wat ek al geleer het, dis amazing. As jy wil weet hoe om 'n ekstra geldjie te maak, en Vader sê vir jou, ja, hierdie is vir jou, bid daaroor. Comment vir my onder, ek weet nie, wolke. Ek gaan vir jou presies wys hoe jy jou eie aanlyn besigheid kan bou met geloof en deursettingsvermoë.